Goeiedag, dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za. En indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd. Is lekker dat jy weer saam met my luister en leer uit die skrifte uit. Veral as ons sê Jesus praat persoonlik met jou. Vandag se skrif Johannes 5:40, hy sê: "Julle wil nietemin nie na my toe kom sodat julle die lewe kan ontvang nie." Jesus sê: "Julle wil nie na my toe kom nie en by my kan jy die lewe ontvang." Hierdie is die groot probleem. Ons almal soek lewe, ons almal soek vreugde, ons almal soek sukses, ons almal soek iets van blydskap en al daai belangrike goed in die lewe. Jesus sê jy kan dit net by my kry. En hy sê, hoe kry jy dit by my? Kom na my toe. Ek dink as ons 'n studie gaan doen van die woordjie kom. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Kom na my toe as jy moeg is. Kom na my toe as jy hulp nodig het. Kom na my toe as jy siek is. Hoeveel keer nooi Jesus ons kom? En die vraag is, wat doen ek en jy met daai uitnodiging? Ek sien die prentjie van 'n pa wat bo op trappe of onder trappe staan en die kind wat bo staan en hy sê kom. Kom spring na my toe. Die vraag is, kom ons, spring ons, gaan ons na God toe. Hy kom na jou toe en hy sê arms op en sê kom. Hier is die groot uitnodiging van die Bybel. Jesus nooi jou oor en oor. Wat doen jy met daai uitnodiging? So kom ons gaan na hom toe met ons hele lewe en ons gee hom alles van onsself. Kom ons gaan na hom toe. Hemelse Vader, ons hoor 'n duidelike uitnodiging in die gees. Jesus wat oor en sê kom. Kom na my toe. Die Here, nou wil ons kom. Ons wil nie net hoorders wees nie, ons wil daders wees. Hier kom ons, Here, met ons hele hart, siel en verstand en ons kom na U toe met ons hele lewens. En ons sê by U alleen is daar lewe. Dankie daarvoor. Dankie vir die uitnodiging in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.